Goeienaand allemaal. Ek het so 'n bietjie gedink oor iets wat ek met julle wil deel. So baie politiek in die kerk. Wat beteken dit? Ek wil nie jou kop verander jou geloof wat ek glo verander nie. Maar ek wil hê jy moet mooi dink wat jy doen. En in Jesus se kerk, daar baie politiek. Beteken dit? Politiek is iets waar kerke, soos nou, sien stem, ANC, DA, VF, alles is teen mekaar. Maar in die kerk is dieselfde. Voorbeeld. Ek het Sondag het iets agtergekom by julle dowes. Miskien hoor jy dit ook, maar ek by dowes. Sommige dowes sê, ek AGS, klaar. Ek NG, klaar. Ek Sewendag Adventis, klaar. Maar dit maak politiek in Jesus se kerk. Dit moet nie reg nie. As jy dink dat jou kerk jou het, maak jy groot fout. Jou kerk kan jou nie het nie. NG het nie. AGS het nie. Sewendag Adventis het nie. Katoliek het nie. Geen kerk het nie. Hoekom? Want die Bybel sê duidelik vir ons dat die eerste kerk was Jesus se kerk. Die naam gehad nie. Die eerste kerk was Christen en mense wat Jesus gevolg het. Mense wat Jesus lief gehad het. Later deur die jare mense is perspektief. Sê nee, hou nie van nie, hou nie van nie, hou nie van nie. Nou dit is dinge wat die duivel jou blind maak. So ek wil hê, jy moet bietjie mooi dink. Jou kerk red jou nie. Ek wil, miskien, eendag, as jy dood is, in die hemel, God sal vir jou, kerk, God sal vir jou, vir jou. Nee. Wat gaan, God sal vir jou wat? Het jy vir Jesus geken? Het jy verhouding met Jesus gehad? God gaan vir jou vraag. Het jy verhouding gehad? God sal nie vir jou Bybel NG AGS Bybelvers. God sal nie vir jou nie. Nee. Wanneer ons lees in Handelinge 4 vers 12 sê net Jesus kan ons red. Niemand anders nie. God het nie ander naam op aarde vir die mense gegee wat ons kan red nie. Hy wil hê die naam van Jesus moet ons red. Nie 'n kerknaam nie. As jy dink, ek NG, nooit AGS, nee. As jy dink, ek AGS, nooit NG, nee. Nou jylle, kom ons allemaal lid van Jesus Christus. Denk ek, NG, of AGS, 7 dag Adventist, of Katholieke. Nee, Jesus se lidte is vir ons allemaal. Mag nie saak, wat die kerk jy is nie. Het mag nie saak, want Jesus is lid vir ons. Maar Paulus in die Bybel het vir ons geleer. Dit is baie belangrik om Jesus te ken. Daarom het hy 12 briewe geskryf aan verskillende mense, maar ook vir ons vandag. Daarom moet ons daai briewe lees, dat ons kan verstaan, soos Romeine, 1 Korintiërs, 2 Korintiërs, Galasiërs. So alles, tot by
Philemon, Titus, Timotheus, alles, 12 brieven van de Romeine tot bij Titus. Lees dit, zien, Jezus is lief voor ons. En ons ster in de kerken, dus politiek. Nee, is verkeerd. En Paulus sê, het is niet echt wat leven nie. Het is Christus wat in my leven. Ek leven nou so. Ek glo die Seun van God. Die Seun wat lief is vir my. Wat gesterf het. Sterf het, so dat ek kan leven. Dit is wat ons moet doen. Nooi jou vriende. Maak eens af wat te kyk hulle is. Kom luister na Godse woord. Politiek, AGS, NG, 7 dag, katholiek, lalalala. Stonsen, sublief mens, dink. Jou kijk van jou nie het nie. Net Jesus, nummer 1, klaar. Jesus het, ja, kijk het nie. Maar ons, jy vir ons sien, ons kan besef, ja, ons dink politiek, kijk, ster. Verkeerd, stop. Ek wil vraag, het al gesien, je pata, NG, je pata verdoof is, of de Gloria verdoof is. Tik hem, AGS, nou, maar sê, de Gloria. Petoria doof is, sê NG, Petoria doof is, nee, sê Petoria doof is. Belder, Poester, Familiekerk, so alles het naam ons NG of ja, ons gebeurstichtier. Ja, maar ons dien een God, een Jesus, wat lief is vir ons. Net een Jesus kan ons het. We gaan lees Handelinge 4 vers 12. Mag die Heer jou sien. Tot later.